graad 6 en 7 is by ons woensdag aand reeks oor Wie is ek? Tannie, gaan Tannie Soekie weer met ons gesels oor die A tot Z van ons identiteit? Ja, Natasha. En vanaand gaan ons gesels oor die E in die alfabet wat staan vir emosie. Kom ons kyk saam. Ons is besig met 'n reeks oor identiteit en vandag is ons by die 6de les. Die alfabet letter E staan vir emosies, want hoe ek my emosies beleef, sê iets van wie ek is. Het jy geweet, 'n bal het die vermoë om weer terug te bons as jy hom laat val, slaan of as jy hom gehop het? 'N bal se vermoë om te hop word bepaal deur die materiaal waarvan hy gemaak is, die oppervlakte waarteen hy bons, sy grootte en die hoeveelheid lugdruk binne in die bal. As 'n sokkerbal genoeg lug in het en styf gepomp is, kan mens lekker met hom speel. Maar 'n bal wat pap is, kan nie eers hop nie. Elke mens is deur God gemaak met die vermoë om te kan voel, te kan hoor, ruik, sien en proe. Dit word ons sintuie genoem. Die ingangspunte vir hierdie waarnemings is deur ons vel, deur ons oë, ons ore, mond en neus. So sal ek, wanneer ek my hand op 'n warm stoofplaat sit, voel dat dit warm is en wegruk. Of ek voel die koue buite en gaan trek ek gou warm klere aan om my te beskerm. Elke waarneming deur my sintuie, snellere gedagte of 'n sein in my brein wat sê, gevaar of lekker, pyn, koud of mooi. My gedagtes kan dit soms in woorde verwerk, maar nog vinniger as my woorde is my liggaam se reaksie op hierdie sein. Want in my liggaam is daar organe wat aktiveerders of hormone afskei wat op hierdie seine reageer. Daar word verskillende hormoonstowwe in my bloedstroom ingeskiet en dit maak dat ek anders voel en reageer. Ons noem hierdie ongereelde gevoelens emosies. Jy kom dit agter wanneer jy begin kwaad word, bly is, as jy bloos, as jy hartseer voel, as jy huil of wanneer jy skrik. Die hormone kan dan selfs jou kleur, jou gesigsuitdrukking en jou gedrag verander. Het jy geweet 'n mens word rooi van woede, groen van jaloesie, wit van skrik en pink van skaamte? So kan iemand wat lekker speel of swaai dadelik weghardloop as daar 'n slang sou verbysuil. Wanneer hierdie reaktorhormone vinnig deur jou bloedstroom geskiet word, is dit soos 'n klomp balletjies of soos 'n jou-jou wat in jou binneste op en af gaan wat jy nie kan beheer nie. Dit kan net nie binne bly nie. Maar na 'n rukkie, as die bloed nie meer van die hormone in het nie, kalmeer jy en voel jy jouself. 'N paar name van hierdie reaktorhormone is adrenalien, kortisol, dopamien en serotonien. Die eerste twee laat jou vinniger reageer en wakker voel, terwyl die laaste twee jou laat rustig en kalm voel. Waar kom dit alles vandaan? Het jy geweet, God het vir jou gevoelens en emosies gegee? Ja, dat ek iets kan geniet, maar ook om my te red van gevaar, van seer of dalk van vergiftiging. Het jy geweet, dieselfde emosie kan op verskillende tye goed of sleg wees? As ek 'n regte slang sien, word adrenalien afgeskei en die sein lees, gevaar, hardloop. En so word ek gered. Maar as ek die hele tyd in vrees en angs lewe, dan kry my lyfie te veel adrenalien en maak dit my siek. Emosies, onthou nou, kom van my waarnemings deur my sintuie, deur my hormone en dan van my gedagtes af. As ek een keer vir 'n slang geskrik het, sal ek weer in dieselfde situasie weghardloop. Al sou dit net 'n stok wees wat daar lê.
my kop sal glo, dit is weer 'n slang. God het soveel verskillende gevoelens gegee. Dis goed as mens kan leer om emosies te erken en uit te spreek. Hier's 'n paar gevoelens wat kinders baie ervaar. Liefde, hartseer, woede, haat, weerzin, vrees, vreugde, jammer voel, omgee, onrustigheid, jaloesie, hoogmoedig wees, rustigheid, minderwaardigheid, skuldgevoel en skaamte. Jou identiteit is dan ook 'n samestelling van emosies wat jy kan beleef en waarin jy kan veilig voel. Party kinders is van nature meer vreugdevol en opgewek of liefdevol, terwyl ander weer gou kwaad word, vreesagtig is of sommer net baie ernstig. 'N Klavier het 88 klaars. Ek kan klanke baie hoog op die klavier speel, of baie laag op die klavier, of hier in die middel, waar middel C jou verwysingsnoot is. So kry ons baie ligte en vrolike emosies wat mens laat goed voel, en baie lae en donker emosies wat mens laat sleg voel. Dit is goed om albei hoë en lae emosies intens te kan voel, solank jy net weer weet om jou paadjie terug te vind na middel C. Wanneer iemand vir te lank hartseer bly en nie getroos word nie, dink hy later aanhoudend net aan sy swaar en sy seer. Omdat 'n paadjie van gedagtes in sy brein gevorm het, en glo dit of nie, as dit donker en swaar gedagtes was, dan lyk dit amper soos 'n donker kraaienes in jou brein, wat jou verhinder om weer enige lig te sien of te beleef. Hierdie kraaienes word 'n vesting of 'n gedagtehuisie genoem. Dit is soos 'n ou tronk waarin jy vasgevang is en nie kan loskom nie. As jy altyd kwaad en angstig of haatlik of hartseer, selfs moedeloos is, dan is jy dalk al vasgevang in neerslagtigheid of dalk in rebellie en kry jy nie weer jou paadjie terug na normaal toe of na ligte, vrolike gevoelens nie. Jou lyfie word al hoe sieker en jy voel nooit lekker nie. Dis net hier wat mense begin soek na vals troos in drank, dwelms of verkeerde verhoudings, net om weer 'n bietjie goed te voel. Daar is seker meer as een manier hoe jy in hierdie gevangenis beland het. Maar die mees algemene manier is die eeueoue truc van die duivel om vir jou leuns te vertel. Ja, jy het reg gehoor. Hy is die vader van die leuns. En as jy sy jokstories glo, sal jy mos voel wat jy glo. Hier is 'n afwaartse kringloop wat kinders baie maklik beleef. Kom ek gebruik 'n voorbeeld. Miskien het pappa en mamma geskei en is niks lekker nie. Jy voel verontreg en baie kwaad. Dit maak 'n deurtjie oop vir die vyand om wettiglik met jou gedagtes en jou gevoelens te kan rondspeel. Jy voel skuldig, al was dit nie jou skuld nie. Jy voel verwerp en glo niemand is lief vir jou nie, wat nie noodwendig waar is nie. Jy voel bang en onseker, selfs as jy veilig is. As jy aanhou om al die leuns te glo, is dit soos kettinge of boeie wat jou wil verlam. Jy kan heeltemal stil raak of heeltemal onbeheerst. En nou is dit belangrik dat ons die sleutel moet soek van hierdie boeie wat jou vasgebind het en hierdie vesting van jou leuenhuisie. As dit die leuen was wat jou vasgevang het, sal dit seker die teenoorgestelde van leuens wees wat jou kan vrymaak. En wat is dit? Ja, jy's reg. Die sleutel wat jou kan vrymaak, se naam is die waarheid. Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. En jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jou vrymaak. Hoe langer ek die leuen glo, hoe stywer het die vyand my vasgebind. Ek het dalk iemand nodig om my te help om vry te kom en weer die waarheid te glo. En dan moet ek oefen
om die leuns een vir een af te breek en die waarheid te glo en dit selfs hardop uit te spreek. Want met elke draai van die sleutel van waarheid kom ek en jy weer vry van nog 'n leun. Hier is 'n paar waarhede wat ons vry maak van leuns. As ek bang is, kan ek sê, God het my nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. Ek sal nie bang wees nie, want Jesus is by my. As ek hartseer is, kan ek sê, hy het my droefheid verander in koordans. Ek verbly my altyd in die Here. As ek onrustig bly, kan ek sê, die vrede van Jesus sal oor my gedagtes die wag hou. En so word al die slangetjies wat my afgetrek het, weer losgemaak en ek bou leertjies in my gedagtes om weer by die hoë en gelukkige emosies te kan uitkom. Ag, niemand wil soos 'n ou papbal wees nie. 'N Papbal is totaal gevoelloos. Ek moet net leer om elke dag my emosies te ken en te geniet en te kan beheer. Ek kan eintlik kies hoe ek voel, want ek kan leer om my gevoelens in toom te hou. As ek en jy ander mense manipuleer met my woede-uitbarstings of gekerm of met my tantrums, oeps, dan kan dit groot verwoesting en chaos bring. En dan het ek nie my lewe en my emosies gebruik om God te eer nie. Dan is jou naam dalk 'n weirdo, want weirdo staan vir wanneer emosies intens raak, domineer ek. Jesus self het emosies gevoel. Hy het gehuil. Hy was bly. Hy was benoud en beangs. Hy was ontsteld. Hy was eensaam. Hy het liefde en omgee gevoel vir mense en hy was passievol oor die lewe. En hy kan ons vrymaak om ons gevoelens te geniet en met ons emosies hom ten volle te dien en mekaar lief te hê. Wees tog net jouself. Geniet jou vreugdes en onthou dat baie van die gevoelens soos liefde en vreugde en vrede 'n opdrag was en nie 'n keuse nie. En laastens, in Spreuke 15 vers 15 staan daar: die vrolike van hart het altyd 'n fees. Ja, Tannie, jy, dit was nou nice om na te luister. Ek dink ons almal is emosionele wesens en my gevoelens het nou en dan op en af gegaan omdat ek omgegee het oor wat mense aan my doen of wat hulle van my gesê het. Maar nou glo ek, soos wat Tannie Soekie gesê het, aan die sleutel van waarheid. Ja, Natasha, as ons maats ook net sal besef dat die sleutel van alles is die waarheid. En 'n mens behoort nie te glo wat ander van jou sê nie, maar wat God van jou sê en dink. En maats, onthou dan nou hierdie week, die sleutel is waarheid. Mag julle 'n lekker week hê. Bye.